Die nederzetting, wat vandaag bekend staan als Middleton, het sy ontstaan uit een baie interessante achtergrond. Middleton se bestaan strek so ver, nie Middleton self onder sy naam Middleton nie, maar die gebied en die nederzetting se bestaan strek so ver as die steentydperk. En dit is honderde jare terug. So, ons in Middleton is baie trots op Middleton, soos wat ons vandag ken. En daar is jammerlik een neiging om die naam Middleton te misken. Ons het een trots gebou rondom Middleton en die naam Middleton. Omdat ons hier groot geword het, omdat ons hier saam swaar gekry het, en omdat ons hier een bestaan gevoer het, voel ons vandag dat Middleton moet sy erkenning kry, omdat Middleton eindelijk die bestaan van Caledon vooraf gegaan het. Middleton is Khoisan nederzetting, die noordwestelike gedeelte van Middleton, waarin ons nou tans ons bevind, is die gedeelte wat aanvankelijk in die ontledende woord een Khoisan gebied was. En daar is drie dinge wat ek nou in die primair wil sê voordat ek nou myself aan die woord stel. En dit is dat Middleton was een Khoisan gebied. Hy was in 1707 toe die mense hier aangekom het hulle ontdek, die settlers hier aangekom het hulle ontdek die Khoisans hier gesien. En die Khoi gemeenskap was in 1709 was die Khoi gemeenskap eindelijk ingedoen. Nou, ek is Glen Karelsen en ek is een geboorling van Middleton. My wortels en my geskiedenis in Middleton strek so ver as my groot oppa grootjie. My oupa grootjie was gebore in Middleton en ek dink hy was een van die eerste kinders wat in die nederzetting gebore was in die tydperk waar die Engelse Middleton oorgeneem het. So my wortels strek diep en die Karelses en die Afrikas was eindelijk die oorspronkelijke mense wat die beginners van die neersetting was na die Khoisan, naast die Khoisan. Nou, die Karelses is nie super Khoisan nie. Die Karelses, soos wat dit maar oor die land heen is, is sy afkomst is eindelijk uit Europa uit. Die van Karelse kom uit Europa uit, uit Duitsland uit. En, maar die oorspronkelijke Karelses wat uit Duitsland uit gekom het, het met een vrou van Sint Helena getrou. En toe het hulle besluit maar hulle kom 'n lewe maak in Suid-Afrika. En daarna het Middleton, of die Karelses in Middleton, eindelijk hulle self gevestig. Nou, so is daar die Afrikas. So Middleton is na die Khoisan tydperk, en nadat die Khoisan eindelijk soort van ontsetel was uit Middleton, was Middleton een gebied wat die smeltpot was vir Suid-Afrikanerskap. Khoisan het met Boesman getrou, Boesman het met Khoisan getrou, Khoisan het met Europeer getrou, Europeer het met Khoisan getrou, of Boesman getrou, Khoisan het met Maleier getrou, wat die slawe was, of typische Afrika slaaf was, en dit was een absolute smeltkroes, en die mense wat later in Middleton eindelijk die bevolking van Middleton geworden,
is eintlik sy oorsprong is eintlik uit al die bevolkingsgroepe wat eintlik aanvanklik in Suid-Afrika was saamgestel. Nou, daar is gedeeltes van die Middleton gemeenskap wat bietjie meer na die blanke kant, Europese kant toe trek. En dan is daar gedeeltes of lede van Middletonse gemeenskap wat meer na die Swart-Afrikaans gedeelte toe neig. Maar Middleton is daai smeltkroes. En toe Middleton ontstaan het, was hier nog nie 'n Caledon nie. Caledon was nog nie in die volksmond nie, dit was toe nog, voor dit was dit nog die, soos ek het nog genoem het, die Dispurikama. Dispurikama was die Khoisan naam vir die gebied wat Middleton en Caledon insluit en wat oorsakelijk om die Warmbron gewentel het. Daarna het die Europeërs gekom en hulle het die Khoisan naam soort van verwyder en dit het toe nou die Swarte Berg geword. Die Swarte Berg Bad, skies toch ek my reg help, die Swarte Berg Bad geword en na die Swarte Berg Bad het, toe die Engelse tydperk homself inlei, het Caledon dan nou Caledon geword, want dit was na Il Caledon vernoem. Maar Middleton was eintlik nooit deel van daai benaming nie. Middleton het Middleton gebly, want Middleton het 'n ander pad geloop. Middleton was 'n nedersetting, soos wat ons hom geken het, uit die Khoisan uit, en toe nou later 'n vermenging was van verskillende mense, wat hulle in die noordwestelike gedeelte van Middleton gevestig het, meestal rondom die riviere en die damme, toe die Nederlanders voor die 1800s hier was en aangekom het, hier in 1709, het Middleton, het die Warmbron die setel geword waarom alles gegaan het en Middleton se mense wat daar gebly het, het geleidelik uitgeskuif na die noordwestelike gedeelte toe. So toe die teen die tyd waar die Engelse toe in die Kaap, die Kaap oorneem, het dit gebeur dat die Engelse besef het dat hier is 'n nedersetting, hier is mense wat hier bly, en hulle het ook geweet van die bron. Die bron was eintlik die groot aantrekkingskrag vir die Europeërs, en dit het ook hoofsaaklik die oorsaak gewees dat die Hottentotte, die Khoisan, uitgeskuif is uit die area uit. Daar was selfs tuinery, 'n Khoisan tuinery waarin alwenige aangeplant was, kasteoliebome aangeplant was, daar was Khoisan groentetuine. Die was verwyder deur die Europeërs, die eerste Europeër wat toe nou in Caledon eintlik weiregte verkry het, dit is nou nie grondeienaarskap nie, maar hy het weiregte verkry, Ferdinandus Appel. Ferdinandus Appel het, toe hy nou die beheer kry van die grond, toe het hy al die tuinery verwyder, maar die kasteolieboom en die alwyne is goed wat jy nie sommer net kan uitroei nie. Hulle het later opgekom al langs die riviere van Middleton en in die droër gedeeltes van Middleton het die alwyne gegroei en die kasteoliebosse wat ons nou in Middleton se mond bekend staan as die olieblaar. As 'n blaar, hy lyk amper soos vyf vingers.
En ons het dit hoofsaaklik gebruik, ek kan nou my ma het gebruik as sy hierdie kopsere gehad het en het sy die blaar op haar kop blauw gemaakt in die oond en dan op haar kop gesit en 'n doek omgebind om die pyn uit die kop uit te trek. Nou, dit was Khoisan Rathe. Ek is seker dat die Khoisan Rathe het saam met die voortrekkers noorde toe gegaan. Baie van ons gebruike was die hulle aangeneem, want hulle het gesien het gewerk, en hulle het aangeneem en gebruik as oplossing vir hulle siektes. So, die Alwyn Blare was baie gewild. Alwyn Blare, weet ons, hy was gebruik as 'n verfrissende drankie, hy was met water gemeng, en dan was hy gebruik as 'n verfrissende drankie, en dit het ook sy gesondheidsvoordele gehad, vir mense, soos wat het vandag nog bekend is. Mense het ook geglo, en die Khoisan het ook geglo, en op sy hare te was in die Alwyn. En ons weet vandag, dat die Alwyn is aloe vera, soos ons hom nou vandag in die moderne tong ken, is 'n algemene gebruik vir hare. So, die Khoisan het sy stempel nagelaat op die gemeenskap en op die hele streek en die hele area. Nou, toe die Europeërs in 1707 verkenningstogte in die gebied doen, wes van die Seluispas gebied, en die inbeweeg, het hulle die Khoisan nie aangetref. En toe was het lang al nie meer die primitieve Khoisan wat ons nou in ons minds vir onsself so voorstel het, was Khoisans wat toe al klere gedra het, normale klere gedra het, want nou, Jan van Riebeeck het in 1652 jaar aangekom. En in 1707 is amper 100 jaar later. So, die Khoisan het gemoderniseer onder die invloed van die Europeër en hulle klere gedra. Nie soos dat ons ons nou so voorstel, velletjies en kaalbolief en hierdie soort van goed. Want toe die Khoisans aangetref was by die warmbron, was die vrouens juist besig daai dag om hulle wasgoed te was by die warmbron. Nou, van daaf aan het die Khoisans hier gebly in die noordweste kant van die ding. En die ander, daar was 'n probleem in die Kaap, want daar was slawe wat nie meer onder hulle eienaars verstaan nie, wat weggevlug het, en daar was daar slawe wat kwaad gedoen het, wat in die tronke beland het, en in die tronk uitgevlug het. En hulle het allemaal hier kom skuil, in die berge, en in die digte natuur. En hulle was deur die Khoisans aanvaar. So hulle het, so het hulle ook met die tyd vermeng geraak en ondertrou met die Khoisans soos wat ons hulle nou aanvanklik geken het. Die voordat die slawe vrygestel was in 1830, was Caledon nog, tot op daai stadium nog bekend as die Swartebergsbad. Die naamsverandering het eers na die vrystelling van die slawe gekom. Nou, toe die slawe vrygestel is, toe was daar filantrope wat weer gekom het en inbeweeg het in hierdie streek. En dit was onder Engelse bewind, het hulle stempel afgedruk. Hulle het seker gemaak dat die plaaslike mense, die oorspronklike inwoners, nie te nagekom word nie, hulle gelykregtig behandel word. Maar onder die Nederlandse tydperk was die meeste van die verkeerde dinge gedoen, die onteiening. Ons dinge sien hier in 1994, is dat Velkon het Andries Otto, wat verslag doen aan die landdorse en heemrade, waarin hy sê hoeveel plaas het en of 'n dag opgemeet, of die afgelope week opgemeet,
wat nou oorgeplaas gaan word in die Europese hande. Dit was een gruwelijke ding vir die Khoisan, want hulle was letterlijk van hulle grond af gejag op een perdse rug en een geweer. Hulle moest die bosse invlug. En die kere wat hulle weggevlug het, dan was hulle weer gesê, maar hulle bly nie daar nie, hulle is, die grond is onbesit. En dan was die grond opgemeet en vir Europeërs gegee. Die stelsel was onregverdig in die sin dat die landrosse en jemerade, hulle het hierdie aanbevelings van die van mense soos die aanvaar en die plase herken en nooit opgestaan en gesê, maar moenie dit aan die Khoisan doen nie, moenie dit aan die Khoisan doen nie. Die regstelsel was baie partydig teenoor die Europeërs en eintlik onpartydig teen die Europeërs en partydig teen ons. En dit het vir ons benadeel dat ons eindelijk wat te min van ons geschiedenis behoog geblei het. Selfs toe die Engelse inbeweeg het, het die Engelse kerke begin ontstaan. Die eerste predikant wat in die area was as ek net myself so 'n bietjie kan verfris, die eerste predikant in die gebied was Eerwaarde Samuel Johnson. Hy was van die Engelse kerk by die naam Episcopal Church. Hy was hier vir 'n paar jaar, nie vir baie lank nie, en toe het Bishop Robert Gray Kaap toe gekom om hierdie sending werk uit te bou, en hy en sy vrou het hierna toe beweeg, en Bishop Gray het, ek dink Kreten is vandag nou Bishop Gray vernoem, Bishop Gray het toe een ander predikant beroep, wat nou toe veronderstel was of vermiddeld uit te lê. Hy was Eerwaarde, as ek net sy naam nog goed kan kry, sy tweede naam was, of sy derde naam was Middleton. En dit is waar Middleton eindelijk gearriveerd het, maar interessant genoeg, Biskop Gryse vrou, sy noens van, was ook Middleton. Selfde spelling as die Eerwaarde sy tweede naam. En die Eerwaarde het, sy hoofopdrag was om Middleton uit te lê, die woongebied uit te lê, formeel uit te lê. En daar was 'n paar, hy het vir 11 jaar lank was hy besig om Middleton uit te lê. Dat hom 11 jaar geneem. En hy moes damme aanlê, hy moes leivoorde aanlê, en dan moes hy erwe toeken aan die mense. En toe die goed gedoen is, toe was daar ook 'n beheerraad ingestel word, wat nou so dink oor reels en die reels so neerle, waaronder hierdie mense sou bly en bestuur sou word. En hy, hierdie Eerwaarde, as ek nou net sy naam kan byval, dan sal het goed wees, hy het Wilshire, Eerwaarde Wilshire, hy het dit 'n prioriteit gemaak om Middleton uit te lê en te ontwikkel. En terselfdertyd was hy verantwoordelik om die gemeente van Caledon van die grond af te kry, in die sin dat hulle 'n kerk moes bou. Maar sy prioriteit van Middleton was so hoog dat hy hom kon vestig het in Middleton. Hy, waar die huidige kerk van Middleton vandag is, aan die oorkant, waar Jovikiewicz bly, gebly het.
Daai huis was die predikant se huis en teenoor die huis was 'n klein gebouetjie en dit was dit gedien as die aanvanklike